Ons gaan vanaand so 'n bietjie met u praat oor die Jode wat die Messias verwag, en my gebed is dat dit dan ook vir u tot groot seën sal uitwerk. Ek wil jy moet saam met my blaai na die boek Jesaja toe, Jesaja die 43ste hoofstuk, en ons gaan saam lees van vers 1 af. Maar nou, so sê die Here jou skepper o Jakob en jou formeerder o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water gaan, is ek by jou, en deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Kind van die Here, jy kan hierdie ook maar vir jou neem. Jy gaan deur water gaan, ek kan jou verseker, maar God se woord sê, hy sal jou nie oorstroom nie. Jy gaan deur die vuur gaan, maar die Bybel sê, die vlam gaan jou nie skroei nie, prys die Here. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou heiland. Ek het Egipte gegee as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy kostlik is in my oë, hoog geag is en ek jou lief het, daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskape het tot my eer, wat ek geformeer, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volk wat blind is en tog oë het en die dowes wat ore het. Tot sover die woord van die Here. Hy sê, ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste af. Ek sal sê aan die noorde gee en aan die suide hou nie terug nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Prys die Here. Nou ja, vanaand, die Jode verwag die Messias. Kom ons kyk wat gebeur daar. Daar's 'n geweldige verwagting in Israel, die Messias kom. Kom ek vir u sê, hulle verwag meer die Messias as wat ons verwag dat Jesus gaan kom. En dan sien ons die opskrif sê daar, Exodus to the Promised Land. In 1948, toe die staat Israel geproklameer is, in 45 was daar 250.000 Jode, 48 was daar so plus minus 500.000, vanaand is daar 5.5 miljoen plus, nader seker nou al aan 6 miljoen, en so 500.000 Arabiere. God beloof 1487 mal in die Bybel, ek bring my volk terug. Loof die Here. Ek dink dit is seker die meeste profesie en beloftes wat God gemaak het. Ek sal hulle bring van die noorde, van die suide, van die ooste, van die weste af. Daar sien ons Ethiopian Aliyah resuming. Daai woordjie Aliyah beteken going up. Ons Jerusalem lê hoog. En nou sê hulle, ons gaan op na Jerusalem toe. We going up to Jerusalem. Nou is hierdie Ethiopiese storie baie, baie interessant en ek wil dit gou met julle deel. Onthou jou, Ethiopiërs is swart mense, almal swart mense, maar hulle sê, hulle stam af van Salomo af. Hulle kom van Salomo en die koningin van Skeba. Daar kom hulle vandaan. Hulle is Jode. Nou land die vliegtuig hier in Israel met hierdie klomp swart Ethiopiërs, en hulle sê hulle is Jode, hulle kom terug, en daar's 'n klomp van die regses van die Jode wat sê, Kona, sorry vir julle. Ons is nie hier vir julle vir 'n goeie maaltyd nie. Julle kan maar teruggaan na julle plek toe. Ons ken julle nie. Hulle sê maar ons is Jode. Ons oupas en oumas het vir ons gesê ons is Jode. Hulle sê nou maar goed, wat is jou geslagsregister? Want jy sien, 'n Jood moet sy geslagsregister ken van Adam se tyd af eintlik. Hulle ken nie hulle geslagsregister nie. Hulle sê ons weet net ons is Jode en ons wil hier wees. Nou sit hulle. Die een klomp sê ons moet hulle toelaat, die ander klomp sê Kona, ons wil nie hê nie. Toe hulle daar naby Ben Gurion lughawe het hulle toe nou so 'n refugee camp gemaak waar die mense in geplaas is. En nou sit hulle met hierdie klomp swart Ethiopiërs, hulle weet nie wat om met hulle te doen nie. Maar intussen tyd is die Joodse wetenskaplikes besig met toetse, en hulle vind uit dat die Jode soort van 'n unieke afdruk het. Nou, jy moet nou onthou, elkeen wat hier sit en elke mens op die aarde se vingerafdruk is uniek. God het jou so gemaak. Nie een mens sinne is dieselfde as 'n ander een sinne nie. Maar die wetenskaplikes vind uit dat daar 'n elementjie in die Joodse vingerafdruk is wat hom weer ook uniek maak van die res van die wêreld. En goed, nou kom hulle terug. Nou vat hulle al daai Ethiopiërs se vingerafdrukke en amper 100% van hulle se vingerafdrukke stem saam, hulle is Jode. Maar die regse Jode sê nog nee, sorry, ons wil julle nie hê nie.
dis miskien dalk nou maar net toevallig, maar ons kan julle nie aanvaar nie. Nou sit hulle maar nog daar in daardie kamp vir vlugtelinge. En die wetenskaplikes is besig en hulle begin hulle toets die Jode se bloed en hulle vat die DNS van die Jode, die Engels DNA. Hulle vat daai Jode se bloed en hulle toets dit, die DNA. En hulle gaan trek by hierdie Ethiopiërs, gaan trek hulle ook bloed en nou toets hulle ook die Ethiopiërs se DNA. En lo and behold, die vind hulle uit dat daar in die Ethiopiërs se bloedlyn is daar ooreenstemming met die Jode se bloedlyn. En hulle kom terug en hulle sê dis onverklaarbaar, maar ons kan bewys dat hierdie swart mense is almal Jode. Nou goed, toe aanvaar die Israeliete hulle en toe stuur hulle nou 'n vliegtuig en hulle gaan haal toe nog 25 of 27.000 Ethiopiërs wat daar sit en wag om te kom na die heilige land toe. En hier kom hulle met die Ethiopiërs aangevlieg, duisende van hulle, en as jy vandag in Israel beweeg in hulle weermag, oral in hulle plekke, het hulle hierdie pikswart Ethiopiërs wat Jode is. God bring hulle terug selfs uit Ethiopië uit. Daar in Azerbaijan, hulle sê lining up to leave, about 95% of the Jews in war-torn Azerbaijan have taken steps to get an exit visa, just in case. En daar kan u sien, is hulle besig nou om hulle visas in ontvangs te neem. There's a rise in messianic expectations. Ek wil vir u sê, daai Jode verwag die Messias kom. Een Shabbatnik het gesê, he may come this year. En toe het hy gesê, whenever I make plans, I make short-term plans, because Messiah may come this year. Nou ek wil vanaand vir u sê, vergeet nou maar jou korttermyn planne, maak maar jou langtermyn planne, want al kom Jesus môre, dan plant ek vandag nog 'n boom. Want die Here sê, salig is julle as ek terugkom en julle besig vind met hierdie dinge. So, moenie nou gaan sit op 'n kol en sê, Pastor Monty sê, Jesus kom, ek gaan nou maar wag dat die Here Jesus my kom verlos nie. Nee, sorg dat jy in die gang bly. Hier links onder kan ons sien, is kinders besig om voorberei te word vir die koms van die Messias. Hulle word alles omtrent hom geleer. Daar links bo sê hulle, waiting for Messiah, hulle maak reg. Regterkant, Messias is naby, sê Rabbi. Irakse president Saddam Hussein is dalk 'n aanduiding dat die oordeelsdag op pad is, sê Rabbi, wat deur duisende Jode as 'n wonderwerker beskou word. Die 87-jarige Rabbi Menachem Mendel Schneerson sê, president Hussein is moontlik 'n voorloper van die Messias en haal hy Joodse geskrifte aan om dit te bewys. Messiah coming, signs say it all. Jerusalem, all over the Holy Land, signs, some of them electric, have suddenly started appearing, that the coming of the Messiah, for whom Judaism has waited for thousands of years, is at hand. Nou, ek was met 'n groep daar in Israel, toe hulle al hierdie plakate opgehaat het. Nou ry ons, en oral teen die pale sien ek plakate, maar nou is in Hebreëus geskryf, ek kan dit nie lees nie. Naderhand vra ek vir my gids, ek sê, het julle 'n verkiesing aan die gang? Hy sê, hoekom? Ek sê, al hierdie posters wat so opgeplak is. Hy sê, oh no, hy sê, those crazy Jews, die Christene. Ek sê, wat is dit? Hy sê, no, they say, prepare for the coming of Messiah, prepare for the coming of Messiah. Almal maak gereed. Hulle het groot banners wat uit die vensters uit afhang, wat sê, prepare for the coming of Messiah. Nou nog, as ek 'n groep vat, dan staan ek by die klaagmuur, dan draai ek om, dan kyk ek terug. As daar so 'n groot geel teken daarbo met 'n son wat opkom, dan sê ek vir my gids, sê vir die mense, wat staan daar geskryf teen daai teken? Dan lees hy daar, prepare for the coming of Messiah. Hulle het baniere op hulle karre gesit, wat sê, prepare for the coming of Messiah. Daar is 'n geweldige verwagting in Israel, Messias kom, die Messias kom. Hulle het selfs elektriese neon tekens gemaak wat flits, Messiah coming. Dan sien ons, in fact, just a donkey's ride from Israel's Ben Gurion Airport, work has already begun on a house that some hope the Messiah will occupy. Nou daai is 'n klaargebou, pragtige huis gebou daar in Tel Aviv, en het gesê die Messias kan nie in die Sheraton Hotel gaan bly as hy kom nie, hy moet 'n huis hê. So hulle het klaar 'n huis gebou vir hom waar hy kan gaan bly. Nou goed, hier sien ons nou, in search of the red heifer, die as van die rooi koei, Numeri 19. Nou wonder ek of julle die storieetjie van die rooi koei ken. Meeste mense weet nie waaroor dit gaan nie. Kom ek u vinnig vertel. Die Jode het die as, God het hulle bevel gegee daar in Numeri 19 om die as van 'n rooi koei te vat. Die rooi koei moet van snoet tot stert moet geslag word en dan
verbrand word tot as, geheel, totaal, alles, binnegoed die hooks, moet veras word. En dan word die as in kruike geplaas, en alles word gereinig en geheilig met die as. Word gemeng met water, en dan word het gespat en gesprinkel op al die artikels, en op die priesters en alles, en hulle kan nie offerhande hou, voordat het nie gereinig het met die as van die rooi koei nie. En as die as nou te min raak, dan slag hulle weer 'n rooi koei, en veras hom, en daai as word dan weer geheilig met die vorige rooi koei se as. Maar onthou nou, in 70 na Christus is hulle uit die land uit weggeneem. En alles het verlore geraak. En nou hier na amper 2000 jaar kom hulle terug in die land, en nou is hulle besig, hulle maak reg vir hulle tempel wat hulle gaan bou, hulle maak reg vir hulle offerhandes, en so aan, maar hulle het nie die as van die rooi koei nie. Inteendeel, hulle het glad nie rooi koeie nie. Toe gaan 'n klomp van hulle daar na die Nordiese lande toe, na Swede en Noorwe, waar daar rooi koeie is, en hulle gaan soek daar rooi koeie, 'n plek waar daar rooi koeie is, en hulle sê vir die ouens, ons wil van julle rooi koeie hê, om rooi koeie by ons te gaan teel. Maar die ouens is toe snaaks met hulle, omdat hulle Jode is, en hulle sê, sorry, maar ons gaan nie van die rooi koeie aan julle verkoop nie. Maar kyk, Joodse kind word nie afgesit nie. Terwyl hierdie ouens nog staan hier in besig om te probeer rooi koeie koop, toe 'n paar van hier agteraf besig om te negotiate, en hulle sê vir die ouens, hoor hierso man, julle hoef nie vir ons die koeie te gee nie, gee julle net vir ons die saad van die koeie, ons sal hulle self gaan teel. En hulle het van die saad binne in 'n houer gesit met die ys in Israel toe, en hulle gaan teel hulle, gaan begin hulle eie program, en daar is die heel eerste versie wat geteel is in Israel, vanaf die saad wat hulle gebring het daar van die Nordiese lande. Hier kan jy dit ook sien, 1997, the first red heifer in 2000 years was born in Israel. Hulle sê, miracle paves the way for third temple in Jerusalem. Nou goed, nou is daar sekere reëls en regulasies, dat die versie mag nog nie gekalf het nie, as hy geoffer word, en so aan, en sy mag ook net 'n sekere ouderdom wees. Nou daai ene is nou al klaar ver oor die ouderdom. Hulle is nou al reeds besig, en sy het hulle gevind in haar stert, was daar 'n paar wit klossies hare gewees, so sy het nie getel nie. Nou is hulle besig nog met 'n nuwe program. Nou sê hulle, only 9 red heifers were born at the time of the tabernacle and the second temple. No red heifer were born since the destruction of the temple in 70 AD. Rabbis always said the 10th one will be born in the end times. So hulle is besig om voor te berei vir die 10de rooi koetjie wat gaan kom, wat gaan die offerhande inlei. Nou is dit verskriklik interessant ook. Hulle is nou besig met die rooi koeie, maar hulle het nie die as van die laaste rooi koei nie. Nou goed, nou sê hulle, maar waar gaan ons dit kry? Hulle sê die enigste plek is waar die offeraltaar was in die Kidron Vallei, en hulle begin opgrawings te doen daar. Nou soek hulle 'n kruik of iets wat die as kan in hê van die laaste rooi koei. Maar nou moet jy onthou, daar's baie kruike, daar's sade ingewees en allerhande goed wat hulle gestoor het daar by die offeraltaar. Hoe gaan hulle die rooi koei se? Hulle sê, hoe gaan ons weet as ons die as kry van die rooi koei? Kom een van die rabbies en hy sê, maar onthou nou, in die Bybel, in die woord word dit voorgeskryf, dat die as van die rooi koei moet gebêre word in 'n kruik wat gemaak is van klei en van beesmis. Vat die klei en die beesmis en meng dit, maak die kruik daarvan en daarin word dit gestoor. Want u sien, 'n Joodse vrou sal nooit kos of water of melk of enige iets in 'n kruik sit wat met beesmis gemeng word nie, want dit is onrein. Nou goed, nou begin hulle te soek. Uiteindelik kom hulle af op 'n kamer waar hulle van die kruike kry met lyk soos as in. Hulle vat dit en hulle gaan toets dit en so waar. Hier is dit, dis die as van 'n dier. Dan sê hulle maar goed, ons moet die kruik ook toets. Begin die kruik te toets en deurgaan en hier vind hulle stukkies beesmis saam met die klei gemeng. Hier het hulle 'n rooi koei se as. Nou sê ek, duisende jare gelede het God geweet dat in hierdie tyd gaan die Jode soek vir die as van die rooi koei en het God alreeds gesê so en so moet dit gestoor word sodat wanneer hulle op dit afkom hulle sal weet dis die as van die rooi koei. Is dit nie fantasties hoe dat God voorsiening gemaak het vir die tyd waarin ons nou lewe nie? Prys die Here. Nou ja, goed, dit is die storie van die rooi koei. Tekelit snails return to Israel, sign of the Messiah's coming, says rabbis. Nou, wat hier gebeur het is dit. Hulle is besig om die klere van die priesters te maak, hulle weef dit, maar dit moet gekleur word met 'n purper kleurstof. En hulle het nie so kleurstof nie, en hulle weet
dat die ou mense het dit gemaak van slakkies wat hulle die kleurstof uithaal, een so slakkie gee net 2 druppeltjies, maar daar is nie sulke slakkies nie, is uitgeroei en wat is verby. En toe gaan die wetenskaplikes en hulle gaan sit en hulle begin 'n kleurstof te meng wat naastenby is soos die kleurstof wat die Jode gehad het. En hulle het uiteindelik so 'n kleurstof gemaak en net voordat hulle toe nou die materiaal begin kleur, eendag is daar 'n geweldige storm op see en die volgende môre toe hulle uitkom, toe's die hele strand daar by Tel Aviv op na Caesarea se rigting toe, lê vol met miljoene der miljoene van hierdie slakkies, die Tekelet snail. Jy kan sien daar lê in die palm van 'n man se hand. En as jy daai slakkie vat en jy druk hom, dan gee jy so plus minus 2 druppeltjies van daardie pers kleurstof. En daar gee God vir hulle op 'n wonderbaarlike wyse al die kleurstof wat hulle nodig het om die kleure mee, om die materiaal mee te kleur, die oorspronklike kleurstof. Ook 'n wonderwerk, hulle sê ook, it's a miracle, it's a sign of the Messiah's coming. Nou onthou u vir Lydia, die purperverkoopster, het presies dit gedoen. Sy het op die slakkies gebruik en hulle gebruik ook in Turkye 'n soort boombas, boomwortel wat hulle dan kook en dan haal hulle daai kleurstof uit. Hierdie is ook 'n wonderwerk. Nou time for a new temple. Onthou nou, hulle wag vir die Messias. Hulle wil hulle tempel bou. Nou onder die boodskap Israel, die Tempelberg, het ek vir u gesê dat hulle reeds 'n ooreenkoms geteken het om die tempel te bou op die berg langs die moskee van Omar, maar hierdie manne wil gaan tempel bou. Hulle sê ook speedily and in our time. Hanukkah marks the cleansing and the rededication of the second temple by Judah the Maccabee. Orthodox Jews pray 3 times a day for restoration of the temple, but eminent rabbis believe that conditions are not ripe yet. Luister, hulle wil die tempel bou. Hulle wil begin met hulle offerandes, maar dis nog nie reg nie. Desember 98, eerste poging om 'n hoeksteen te lê. Daar's hulle groep lays cornerstone for the third temple. Mayor and rabbis condemn ceremony. Hier kom hierdie ouens, hulle wil nou 'n hoeksteen kom lê op die Tempelberg waar die tempel moet wees. Maar dis oorlog mense, dis oorlog.